Goeiemôre almal. Kom ons raak stil voor God en bring ons denke en harte tot rus. Wanneer die wêreld deurmekaar lyk, herinner die Here ons daaraan dat hy nie 'n God van wanorde is nie, maar van vrede. Laat ons hom vandag toelaat om weer ons rigting te wees. Hemelse Vader, ons kom vandag na U toe in tye van verwarring. U woord sê in Psalm 119, 105: U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. Here, ons vra dat U woord ons vandag sal lei, dat U lig helder sal skyn in ons onsekerheid en dat U ons help om U stem bo al die ander te hoor. U herinner ons in 1 Korintiërs 14:33, want God is nie 'n God van wanorde nie, maar van vrede, soos in al die gemeentes van die volk van die heiliges. Laat U vrede nou ons harte vul, Here. Waar daar verwarring is, bring helderheid. Waar daar onsekerheid is, bring vrede. En soos U beloof in Spreuke 3:5-6, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Ons bely vandag dat ons U wil bo ons eie planne kies. Ons onderwerp ons paaie aan U, Here. Lei ons, maak ons pad gelyk en vul ons met die wete dat U altyd naby is. In Jesus Christus se naam. Amen. Geliefde vriend, wanneer dinge deurmekaar voel, hou aan om jou oë op die lig te hou, nie op die pad self nie. God se woord sal altyd vir jou wees soos 'n lamp wat net genoeg wys vir die volgende tree. Vertrou hom met jou hele hart en hy sal jou pad gelyk maak.